ons kyk bykie, ons gaat julle bykie Noord-Kaap toe vat vanavond. En kom ek sien bykie by die opstuk vanavond. Wie ken die liekie God sorg vir die mossies? Amen. Ek het vandag gehoor die buurman die langsaan. Het so bykie met die haalgeweer in gevaar en een paar duive geskiet hier in die Sonneblomlande. Nou ek wil net vir jou sê, as die Heere vir een mossie kan sorg, so kan hy ook so vir ons sorg. Die vraag is vertrou ons op hy. Kom jylle sing bykie saam, is baie makkelijk, is God sorg vir die mossies, God sal sorg vir jou. Sing bykie saam met ons. God sorg vir die mossies, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante, God sal sorg vir jou. God sorg, God sorg vir die mossies. Baie dankie vir almal wat gekom het. Loof die Here want hy is goed. Hier voor julle staan ook sondaar, gered uit genade en ek doen nou nog foute. Prys die Here. Maar ek wil vanavond met jou 'n bietjie praat. Jy is die Bybel wat jou kind lees. Jy, ouer, oupa, ouma en kind wat nog gaan, jy is die Bybel wat die kinders lees. Nou ek wil hê die kinders moet nou vanavond sê, "Yes!" Yes, hoor hoe kap hy hulle nie. Hoor gou mooi, ek is die laaste. Nou die dag, ek en my vrou het so baarkie by die huis, buiten kan die deur staan daar, hier dien ons die Here, so op 'n boomstompie. Ek sê maar, ons beklei lekker daar binnen in die huis. Nie beklei nie, stry met die mond. En sy gooi my iets en sê iets van my ma en ek sê iets van haar pa en so gaat het aan. Julle weet mos. En ek, maar stry lekker, en ek loop sommer so uit die huis, hy strip my, en ek kyk so, hier dien ons die Here. Ek sê, Here, hier stry ons ook lekker. So, hoor gou mooi, hierdie goedjies gebeur, kinders, in alle huise. Daar is nie een huis waar nie gestry word, maar hoor gou mooi, ons moet teruggaan na Jesus toe. Elke keer teruggaan na hom toe. Nou, ek wil net aanhaal Matteus 18 vanavond. Matteus 18 sê, as jy een kleinkie laat struikel, moet een meelsteen, weet jy wat is een meelsteen? Dis een groot klip, met een gat in, om jou nek gesit word. Jy kan in mekaar val as hy om jou nek kom, en jy moet in een rivier, in een see gegooi word. Die Nieuwe Testament wat het sê hoor, Nieuwe Testament, hierdie ouwens wat so ry op die verkeerde genade, Nieuwe Testament sê God, een meelsteen moet om jou nek gehang word. Ons gaan nou daar by ons so paar aankoop. Ek werk met drak en die kinders. Laat ek een paar paas en maas kan, nee, maak net een grapje. Maar
Dit is mijn voltijdse werk bij School of Fire in the Miracle Place. Lei sendelinge op en ons werk met Drak Eddicks. Nou vraag hom. Hij was hier Drak Eddicks wat gekom het hier. Hij was mal. Daai ou was mal in een gestig. Depressie pille, hy was van zijn kop af. Julle kan het nie glo nie vanavond as hy prys die Heer. Maar daar sê, neem hom 'n slag af, dat die wereld kan zien hoe lyk hy. Is mos ook die poppie ek van 1 maart af, so laat hulle hom sien. Maar hoor mooi, Jaco het eindelijk lekker ingekleer. Hy en sy vrou was stuk gemors, man. Maar hulle is koningskinders nou. Koningskinders. Toe die eerste keer daar by my aankom, het is ek een goedjies in sy oor, hy kan nie hoor nie. En, maar ek ken hom nie, hy sit daar met die bier en is ek red daar op eiland, gaan ek met my studenten, en sy vrou is besig om op te slaan een seil, wat jy so hardloop en skaats die kinders. Nou sit hy daar, ken hom nie. En ek sê vir my studenten, gaan help my vrou man, ons moet help. Nou ek is leierig, so ek help jy graag nie, maar ek het een klomp studenten, hulle kan altijd help. Hy sit daar, hy vertel na die tyd, hy denk, want hulle is nou in hierdie stories van hulle, kal stories op video's. Nou check hy, wie is hierdie ouwens wat my vrou wil vat? Hy wil ons boks. Op die ouwend kom God en red sy leven. En die sondag nooi kom na een kerk toe, en ons bid vir iemand, en hy sê vir 'n ander persoon, man, ek wil sien. Dis nonsens hierdie oe wat oopmaak en bene wat groei. En ek weet nie hoekom, maar ek roep hom voor, ek sê, kom jy gou hier, hou vast gou vir my hierdie ouse bene. Een been is korter as die ander. En hier groei God die been. Nie rooi is nie man, ek kan nie eers een pynpil maak nie. Is God, sy naam is Jesus. Gee my 'n bietjie hande klap, sy naam is Jesus. Daarna kom hy en God raak sy ore aan, en hy is nie meer doof nie. Nou hoor hy sy vrou duidelik, nou sorg sy hom goed uit. En hulle is een prachtige paarkie, as julle ooit huwelik seminar wil hou, laat hy paarkie kom, hy het net vanavond aan het geraak. Hy was onder pressure, want hy kon nie praat, hy moet 10 minute in klaar maak. Laat hy een bietjie kom, hy en sy vrou, en kom vertel. Hulle was pawnstars, en nie tweedehandse kar verkope nie, en goedjie sê, pawnstars. Dit is die waarheid, ek sien, hoor jy, skerm om so. Die waarheid is die waarheid. Maar toe die Here hom, luister hierso, ek wil vanavond vir jou sê, wat sien jou kind in jou? Op pad hiernatoe, luister ek vir Andres, is al twee my seuns hier, die een met die pisang hemp is my skoon seun. Weet jy waar het die hemp gekry, maar toe maar. En die ander een is my eie seun. Maar op pad hiernatoe, is ek en Andres so bietjie, praat ons ewig met mekaar net, ons maniere. En ek sien myself in. Ek sien dis so, ek sê om, jy werk jou op vir 'n ding man, en daar wil jy dit en dit. En ek besef, dis rooi is. Dis rooi is. Jou kind is jou Bybel. En jy is die Bybel wat jou kind lees, en jou kind is die produk. Nou ek wil, maar weet julle wat is lekker, as jou kind Jesus ook een bietjie in jou kan sien. Nou so 3 weke terug hoor ek, ek kan binnen 6 weke doodgaan, en ek weet nie wat gebeur nie, maar ek kry 'n vrede en ek raak opgewonde. Ek weet nie om dit vir julle te beskryf nie, dis 'n verskriklike, ek maak hier 'n grap vanaand nie. Al ek het my vrou en kleinkinders en my kinders jammer gekry, want wat gaan met my? Ek drop hulle eindelijk, maar ek is too fine. Badenhorst en Kie spesialiseer die afgelope 19 jaar in alle rekeningkundige dienste en sake wat kliënte verlang ons vir hulle moet doen, rondom finansiële state en belastingaangeleenthede. Ons is lid van SAIPA en RVA, Rekenmeesters vir Afrikaans. Ons werk landswyd en vir meer inligting kontak ons op 082-925-0903. Ek het net wel gesê, kom sit by my, ek wil 'n paar goedjies met julle deurwerk, en ek wil hier die graf uitregeer, maar daai een presopus boom hal jy nie uit, en daai dit, en daai dit.
So, ek dra nie brille altyd nie, maar ek wil my leesbrille stuur speksyfers, moet ek kom check, opcheck weer. En laas week ry ek Appington toe voor laas week, van Appington af, en anders roep my, hy sê pa, ek wil nou nie snaaks wees nie. Maar hier is mos nou verdomde geld mors. Die brille wat pa nou gaan doen. Ek kyk hom so, ek sê, hoe bedoel jy? Hy sê, jy dood oor 6 weke, nou mors jy ons geld uit. Toe strijk het my eers, maar weet jy wat, dit is my so lekker, ons lag daar oor, want my kind weet, hy sien my weer, ek gaan na Jesus toe. Nou weet ek, nou is ek heel door mekaar, gaan ek nou dood, of gaan ek in Ukraine dood, of gaan ek glad nie dood. Maar moet nie denk ek spreek dood, hoor, van julle godsdienstiges gaan over my kap, rooie spreek dood. Ek is net opgewonde, my lewe is Christus, sterwe is wins, ek is nie geplan nie. Maar hoor gauw, so ek wil net een paar stories vertel om vanavond vir jou te sê, hoe kyk jou kind jou? Na my bekering, my dochterkie was daarom nou, toe was ek al bekeer, maar nou, wanneer een ou bekeer, het jy nog baie gewoontes. Julle weet, en baie door mekaar gaat, en die man en die vrou stry erg, want julle is heel door mekaar, julle is nieuwe mense van mekaar. En ek vat een move, wat ek hier sal verduidelik he, en ek vat een handgenaad, nou jou ou golfballetjies, kan jy mis oopgesnui het, het die rekkies ingaan, nou sien, nou verduidelik ek al klaar die move, don't try this at home, maar jylle sal in jou geval die handgenaad in die handen kry nie, so, en ek draai die handgenaad om, ach die rekkie om my handgenaad, en ek trek om, ek sit hom onder my vrouse XR3, ek is vol brandewijn toe gedoen, Richelieu, ek is lekker vol, sit hem daar, nou weet ek, sy gaan rij, en so skit hy, en die rekkie skiet, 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 derde dag, vierde dag, gaat hy afgaan, mense, dit help ek liegie, ek sien op haar paysheet, sy was een kolonel in politie, ek sien 2 polisse, en ek denk by myself, as sy dood, dan gaat ek Mauritius toe, ek sien al hoe die girls met die palmtakke so om my staan en waai, dit help ek liegie, dit was in my kop, as jy sonde doen, help het nie, het gaan eendag uitgeroep word, jy weet ou wat brandewijn drink, vergeet patatje, 2 dae daarna rij ek met die XR3, en ek rij so in Kimberley, mense, weet jy hoe groot skrik is dit, en ek besef, hy lee hier onder, en ek begin een vrie die kar, nou trap ek die klats, en ek vrie hom, en ek kom, maar ek rik so, jy ken ons die rik, en ek rik, en ek haal hem uit, en ek rij uit, ok, dit is voorbij, maar my vrou is soos een kat, sy het 9 levens, sy is nog vandag by my, 32 jaar getrouwd, prys sy naam, dat sy uitgehou het, dit was net die eerste jaar, wat sy so bykie uitgehaak het, en toe besluit ek, ek trek haar ketting een bykie korter, nou het sy maniere, hoekom het een vrou korter voete as een man, dat sy het voor die wasbak kan staan, nee, moet nie te veel kwaad raak nie, maar jylle is oulik, jylle vrouwens hoor, maar hoor gauw mooi, ons lach nou, maar baie vrouwens het al baie seer gekry, maar wil ek vir jylle dit sê, baie mans ook, hoe maak ons het reg, met Jesus' bloed, vraag om vergifnis, en koop nou, ek wil jylle vrouwens een slag een vraag vraag, draai vrou, wat is haar naam? Annetjie, jy moet daar op antwoord, schat hulle nou in die huwelik in een vraag vraag, wanneer laas het jy vir Tredoe blomme gekoop? Ja, hoekom, wat er wet sê, jy mag jy vir hom blomme koop, wanneer laas? Nee, daar het nog nooit blomme gekry nie, yes, sien hoe is jylle vrouwens, jylle wil ons met die deur oppak, ons moet vir jylle blomme koop, ons moet dit doen, ons moet dat doen, ons moet lieg om te sê jylle is maar, al hy goed, maar jylle wil nie van ons blomme koop heen, maar los dit, ons moet pas op, hoor gauw mooi, Jesus moet in ons hart wees, en ons moet nie sê vir die sonde, hoor my nou wat ek nou sê, maar pas op vir Gods dienstigheid, om een sekere ding te vat, en jy hart loop het om, kom ek verduidelik iets, ek maak sommer iets, sê nou, Jesus het klei aangemaak, op iemand sy oog gesit,
Ek het dit een keer gedoen en toe open die oor. Nee, gewet een keer in 29 jaar. Maar as ek nou met bal klei hier rondloop, heel dag, en ek sit dit op mense se oor, dis wat ek van praat, dan raak ek godsdienstig. Ek sit iets in iets. Julle hoor wat ek sê. Pas op vir dit. En so bied ek toe oor musiek. Ek kan nie sing nie, maar Satans musiek, ek het satanisme ondersoeke gedoen, saam met Kobus Jonker, en ek is baie versigtig op musiek, nou nog, want dit bring verkeerde goed in. Maar kom in my huis, ons ouers moet net baie keer ons ore ook oopmaak, en nie net ons kinders gou nie. Hallo? Al die kinders, wys 'n bietjie so vir pa ma, hoor julle wat sê die oom? Ek wil julle nie rebellies maak, jy hoor? Maar kom in die huis en my kind speel, sy is laerskool, vir Nicholas Lou. Ek wil my baby hê vanaand. Jong, ek is nou so jong bekeer. Ek dink, is die kind simpel? Wil sy nou seks hê en 'n baby? Die lied sê nie dit nie. Die lied praat van die oukie is die baby. Maar ek stap daar en ek klop in die deur en ruk oop en ek ruk hy sê die uit en ek trap hom. Ek sê in Jesus naam man, jy sal nie onder my dak baba sien. Hey, die kind sit daar huil op die bed. Vandag lag ons daaroor, sy het by haar troue te speel sy die liedjie, maar hoor gou mooi. Ons kan skade maak deur ons optredes. Besop. Besop veral as jy so vars bekeer is, dat jy nie strooi aanjaag. Nou, ek vertel nou maar my foute vanaand. Nog ander een. Het jy geweet, jy kan ook 'n bietjie om verskoning vra vir jou kinders? Andres, ek sê nou net vra. Toe hy 2 weke oud is, toe gaan 'n haalletjie pistool om hom dood te skiet. Ek wat nooit in 'n vrou geslaan het, daai aanslaan ek my vrou. En sy hardloop met hom weg. Dit is vir my skande om dit vir mense te vertel. Want ek glo is 'n lafhart wat 'n vrou slaan. 2 weke oud, toe wil ek my kind doodskiet. Ek wil vanaand vir jou sê, Satan het geweet, hy gaan 'n magtige man van God raak. As hy die mic vat, dan hoor jy die salwing. Dan voel jy die salwing. Daarom by my skoonseun self, daai een met die piesanghemp. Hy was nou 'n dronkgat. Sorry, ek moet dit sê. Hy het van ingenieur gaan leer, en na die eerste jaar toe sy by hom uit ingenieurskap uit. Toe gaan leer hy sommer vir 'n boekhouer. Nou weet ek nie as hy 'n ingenieur of 'n boekhouer nie. Maar hy's dan onder die brandewyn uit. Prys die Here. Halleluja. Maar hoor gou. Dan pa's en ma's en oupas en oumas, pas op dat ons nie ons kinders moeg maak nie. Hierdie ding saai uit. Dankie. Ek wil hê die mense moet luister. En hoor nou mooi, ek het baie respek vir 'n ou mens wat pyn het. Ek het baie respek vir mense wat pyn het. Dis swaar, jy kla partykeer. Hoor my mooi. Maar partykeer maak ons ons kinders moedeloos. Pa maak hom bly partykeer by ons. En maak klaar so van die oggend tot die aand of pa dat jy hulle nie wil onder jou dak hê nie. Pas op daarvoor. Ek weet ek roer vanaand snare wat ek nie gewoonlik oor praat nie. Maar net soos oupa, ouma wat in die oue huis sit en die kinders kom kuier nooit nie. Vra my ons besoek hulle, as loop jou traantjie so. My kinders kom nie, dan bly hulle 10 km, 30 km. Hulle bring nie eers 'n ou koekie op hulle verjaarsdag of 'n blommetjie nie. Maar ek kry eendag 'n tannie. Anders was standaard 8. Bring 2 dogters hulle ma. Hulle sê Roy, ons kan nie meer uithou nie. Hierdie ma klaar van die oggend tot die aand, sy wil net klaar. Ek sê middag tannie. Ja, gou rooi jy die lewe. Jy kry mos daai mense. Hulle is permanent, hulle wil. Hulle sterf nou. Maar so in die dood in. As jy sterf man, moet jy opgewonde sterf. Daar in Afghanistan terwyl jy skiet of iets, jy moet opgewonde vir die Here iets doen. Maar in elk geval ek sê, julle kan maar gaan, ek sal met die ma sit. Ek sit 'n halfuur. Elke minuut sê die tannie, ai, Rooi, is die dood sou beter gewees het. My ou bene voel soos bloekomboomstompe. Nou hoor gou mooi, ou mense, ons weet die pyne trek en alles. Ons verstaan dit. En jy mag 'n bietjie kla. Maar hoor gou mooi, om te kla van die oggend tot die aand, jy maak mense moedeloos om jou.
Ek probeer die snaaks wees. Vanavond is jou dogter en haar man gaan slaap, dat is daar een stryerij oor jou. Nou wil ek jy laat ou mense voel hulle is in die pad. Julle moet dit mooi oor. Dat is mense wat regtig siek is. Maar as party wat net kla. Dat is party wat net kla. Maar, nou praat ek weer met die tannie. Ach, Rooi is die dood sal beter gewees het. Ek weet die later. Ek roep vir Andres, hy stand, ach, ek sê selfs een bietjie met die tannie, ek loop met om die huis, ek is nou so negatief gepraat. Die dood is beter. Andres sit, ek kom daar, hy sê standaard 8 sê, en hy sê pa, een man sal selfmoord wil pleeg. Hierdie tannie praat vir jou in die negatief in. Ek sê, okay, tannie, gee tannie sy hande. Sy sê, wat nou? Ek sê, gee. Ek sê, Here, gee hierdie tannie 3 dae voordat sy dood. Laat sy haar goedjies recht kry, sy wil dood gaan, die dood is beter vir haar, laat sy dood. Sy sê onder die gebed, is jy mal? Ek sê, tannie, jy bly sê, jy wil dood, nou dan bid ek jou dood. Nee, toe sê, ek is mal. Luister hier, die tannie loop haar uit, net so. Lekker opgewek. Kom en stop met jou klaar, man. Halleluja. Ga nog 5 minuten vat, Jacob, ek sien, jy het my gewys, my tyd is om. Maar ga nog so bietjie vat. Ek bid laas week, voor laas week, oor Ukraine. Ek sê, Here, toe Nysna brand, toe ry my studenten sound toe en gaan help. Toe dat droogte is, toe ry hulle gaan help. As dat krisis is, ek glo dat een kind van God moet gaan help. En ek glo ons wat voltyds vir die Here werk, moet iets gaan doen. Spreuke 24 van vers 11 sê, wie gaan uitroep vir hulle wat op pad slagpale toe is? Wie gaan uitroep vir die aborsies? Wie gaan uitroep vir dit? En ek sê, Here, die Ukraine, ek weet hier, wat is hulle hoofstad die? Ek is swak en aardrijkskunde, ons het baie sendeling in die veld, maar ek is bietjie dom partij keer met die nies. Alhoewel, ek kyk die nies. Ek sê, Here, maak een weg oop, as ek moet gaan. Eindelijk het ek net my gewete gesis, en ek los het daar. 3 dae daarna, laas week loop ek, dan ons aanbiddingsplek in, hier staan Andres. En dis wat lekker is, as jou kind Jesus ook beginne doen. Hy staan hier met papier, hy sê, pa, ons is een groep wat vertrek, Ukraine toe. Ek sê, kom hier, sonder my. Hy sê, jy dode. Hoe kan jy saam gaan? Ek sê, daar is jy manier. Ek sê, kom, ons gaan daar na jou ma toe. Ek sê, Stella, ek weet die tyd is min op aarde miskien vir my, maar ek gaan nou Ukraine toe. Sy sê, wat gaan dit help? Gaan. Wat gaan dit help? En weet jy wat, 10de april, mag jy eindelijk die datum sê nie, 12de, 13de, 14de, maar ok, land ons in Ukraine, of naby Ukraine, dit kan ek nou nie sê nie, en die Here is so goed, ek sê toe Here hou ons terug, as dit nie van u is nie, 2 dae terug sê ek net van die mense oor nacht, betaal die mense die vliegtuigkaartjies, ons kort nog net een bietjie warm baaikies, dit sneeuw daar, kort die is miskien goed die wind is koud, prijs die Heere, het is so lekker om te weet, ek en my seun gaan saam. Ek wil vandag vir jou sê, wat doen jy saam met jou kind? Ek het my kind afgeskeep, terwyl ek in die evangelie bezig was, het ek nooit saam met hom gaan visvang nie. Nooit saam met hom, ja, gaan jag maar 1 of 2 keer. Maar vandag dank ek die Heere, ek kan hom nou die dag vat, na Kim Jong Un toe. 2 jaar terug, gaan kyk op YouTube. Toe sê ek, kom my seun, hulle sê, dis die land wat die ergste is, dis die president wat die ergste is, kom ons vat vir hom een Bybel. Kim Jong Un stuur vir ons een e-mail. Hy sê, as jy 'n pon inbring of geestelike boek, doodstraf.